Welkom terug by ons Perfek Literatuurstudie. In hierdie video kyk ons na hoofstukke 6 tot 10. Ek gaan vir jou kort opsommings gee, verduidelik belangrike karakters, temas, idiome en woordeskat. En dan doen ons 'n paar vrae om jou te voorberei vir 'n toets of 'n eksamen. Kom ons begin. Kom ons begin met hoofstuk 6, spion of spionne, spies. Julia het die wetenskap met Jak aanvaar. Sy moet uitvind hoe Jak Natasha se aandag kan kry. Sy vra Vincent en Wayne om vir haar inligting te kry oor Natasha. So this is where she's asking Vincent and Wayne, because of this bet, to get more information about Natasha. Hulle spioneer, of spy, op haar en ontdek sy het baie skoonheidskompetisies gewen. So she won a lot of beauty contests, according to what the boys found out. Hulle beplan om mense van haar vorige skool te bel vir meer inligting. They even going as far as contacting the previous school to gather more information about Natasha. Wow. Belangrik, Julia neem beheer, control, en Jak laat haar toe. So he allows this. Sy wys sy is onseker, of daar is onsekerheid. It shows that there is some uncertainty coming ahead. Hoofstuk 7, die glimlag. In Engelse klas lees meneer Walters uit Romeo en Juliet. Jak staar na Natasha en glo sy glimlag vir hom. Maar sy glimlag eintlik vir Michael Meyer, die gewilde rugby-kaptein. So Jak found himself catching Natasha's stare and he thought, hey, this must be for me. And he ended up realizing that it was for a popular rugby captain at the school named Michael Meyer. Jak voel jaloers, he feels jealous, en asof hy reeds die wetenskap verloor het, and as if he's already lost this bet. Something important, belangrik, hierdie hoofstuk wys hoe liefde en jaloesie by tieners gemeng kan raak. It shows how love and jealousy can get mixed up with each other. Hoofstuk 8, hoogs geheim. Jak en Julia sit in die kunstklas. Julia het 'n bladsy met Natasha se hoogs geheim inligting, soos haar gunsteling dinge en stokperdjies. So while Julia and Jak are sitting in our class, Julia's got a list of all of Natasha's secrets, basically. So in other words, like what her favorite things are, or even her hobbies. Jak hoor sy hou van katte en arbei sorbet, maar nie van lees nie. So he finds out that she loves cats and strawberry sorbet, but reading not so much. Julia stel voor dat hy vir haar vra om saam na die katsteskou te gaan, al is hy allergies vir katte. So Julia suggested perhaps he should take her to the cat show or cat pageant, even though he's allergic to cats. So you've got to be willing to die for love, I guess. So belangrik, hierdie hoofstuk wys hoe ver Jak bereid is om te gaan vir liefde en hoe groot die kontras tussen Julia en Natasha raak. So this is important because this chapter shows us that Jak is prepared to go above and beyond for love. And the difference between Natasha and Julia are very, very stark here. Hoofstuk 9, die groot vraag. So chapter 9, the big question. Jak is gespanne, maar hy kry die kans toe Natasha haar potloodsakkie vergeet. So Jack was incredibly nervous, but he saw a gap when Natasha forgot her pencil case and took an opportunity. Hy gee dit vir haar, he gives it back to her, en vra haar uit na die katskou, and then he asks her out to this cat show. Sy dink dis 'n bietjie vreemd, maar stem nog in. She thinks this is a little bit strange, but still agrees.
So what's important here, of wat belangrik is Jak begin selfvertroue bou, maar doen dit steeds om iemand anders te beïndruk. So he's starting to build confidence here, but he's also doing it to impress somebody. So not necessarily for himself. Hoofstuk 10, oor maak sessie. This is the makeover. Julia besluit Jak moet 'n makeover kry. Nuwe klere en haarstyl en selfs leer oor die boybands waarvan Natasha hou. Westlife, Backstreet Boys en Eden. So Jak gets his makeover, has to learn all the things she likes, and it's insane. Jak glo dat persoonlikheid belangriker is, maar hy laat haar help omdat hy aanvaar wil word. So he ends up, Jak explains that he feels personality is way more important, but he's allowing her to help him, Julia in this instance, because he wants to be accepted. Hierdie hoofstuk gaan oor groepsdruk. It goes over or about peer pressure en identity, om jouself te wys of aan te pas vir iemand anders. To basically impress somebody else, and not necessarily to be yourself or your full self yet. Let's dive into characters and themes. Karakters. Jak is nou onseker, verlief, probeer verander om aan te vaar te word. Julia, loyale vriendin, maar neem beheer, soos manipulerend. Natasha bly die perfekte beeld, maar oppervlakkig. Michael Meyer, Jak se mededinger, gewild en selfverseker. Jack's complete opposite is Michael Meyer. Vincent en Wayne bly die grapperige ondersteunende friends. So Vincent and Wayne, we still have them where they're joking around and being those understanding friends or supportive friends. The themes found throughout these chapters: identiteit, om jouself te wees of aan te pas vir ander. Jaloesie, hoe maklik dit kan groei in jong liefde. Skyn teenoor werklikheid, hoe dinge lyk teenoor hoe dit regtig is. Ware vriendeskap, Julia gee om, maar sy maak ook foute. Spioneer, afloer of geheime uit te vind, so to spy on somebody. 'n kat se kans hê, om 'n kans te hê, so to stand a chance. Sy naam kratter maak, om jouself belaglik te maak, so to embarrass yourself. Makeover, uiterlike verandering, so external change. And then allergies of allergies is when you're sensitive towards something, sensitive vir iets. Let's do a few practice questions. Waarom vra Julia vir Vincent en Wayne om inligting oor Natasha te kry? How you'd answer something like, where would Julia, or why would Julia ask Vincent and Wayne to get information about Natasha? Remember again, answer in Afrikaans. It's imperative for you guys to do that. Otherwise you're throwing away marks. Sodat sy Natasha kan manipuleer en Jak kan help om haar te beïndruk, so that she can manipulate Natasha and help Jak impress her. Let's go to question 2. Wat wys die toneel in die Engelsklas vir ons van Jak se gevoelens? So what does it show us about the scene that happened in the English class? Hy dink Natasha is perfek en word jaloers toe sy vir Michael glimlag. He thinks Natasha is perfect and becomes jealous when she smiles at Michael. In ons laaste vraag, waarom stem Jak in om 'n makeover te kry? Al glo hy persoonlikheid is belangriker, so why would Jak agree to this makeover, even though he finds personality way more important? Hy wil Natasha se aandag wen en is bang sy sal hom nie aanvaar soos hy is nie. He wants Natasha's attention and fears she won't accept him as he is.
En dit was hoofstukke 6 tot 10 van Perfek. Hierdie hoofstukke wys hoe Jak se liefderheid hom laat verander, selfs sy identiteit en vriendeskap word getoets. In die volgende video kyk ons na hoofstukke 11 tot 15, waar dinge regtig begin interessant raak. Moenie dit misloop nie.